Goeiedag, ons is by sessie 63. Ons is besig met die 10 gebooie by Sondag 37 en ons is by vraag en antwoord 101 en 102. Die vraag is, mag 'n mens ook godvreesend by die naam van God in eed sweer? En dan sê antwoord ja, as die owerheid dit van sy onderdane eis of as die nood dit vereis om daardeur trou en waarheid te bevestig. Dit moet dan tot eer van God en tot heil van ons naaste gedoen word. Sodanige eedswering is op die woord van God gegrond en die gelowiges in die ou en die nuwe verbond het dit reg gebruik. En dan die volgende vraag, mag 'n mens ook by heiliges of by ander skepsels sweer? En dan sê antwoord nee, want om 'n regte eed te sweer beteken dat ek God aanroep as die enigste kenner van die hart om vir die waarheid getuienis te gee en my te straf as ek vals sweer. Hierdie eer kom geen skepsel toe nie. Ja, die eed is nogal 'n ding. Kom ons begin by wat die Here Jesus gesê het. Vir Jesus het dit gegaan, toe hy gesê het ons mag nie sweer nie, oor die soort mens wat ons is. Dit gaan nie oor net in ad hoc gebeurtenisse nie. Daar is ad hoc gebeurtenisse, maar dis nie wat Jesus wou sê nie. Wat Jesus gesê het, is dat ons ganse lewe moet gekenmerk word deur integriteit. Integriteit word dikwels misverstaan. Integriteit beteken eenvoudig dat ek een mens is, nie twee mense nie. Dat as ek hier by jou sit, die skalk wat hier by jou sit, is dieselfde skalk teenoor jou, as wat net nou hier uitstap, as wat net nou by Marike kom, en sy vra hoe dit gegaan het, julle lekker gesels oor die katekismes, is dieselfde skalk wat as ek by iemand anders te koffie drink, gaan wees. Jy moet kan weet, dat as jy jou rug draai, is ek nie skielik anders nie. As jy jou rug draai, bly ek die ou wat van jou hou, bly ek die ou wat dit geniet om in jou teenwoordigheid te wees, bly ek die ou wat respek het vir jou. Tussen hakies jou twee preke hier oor Paasnaweek, Goeie Vrydag en Sondagsinne was regtig vir my heerlik om na te luister. Wonderlik, dankie Marius. Maar jy sien, en dis wat die Here Jesus wil hê, is hy wil hê, ons moet een mens wees. Ons moet, die oomblik wat dit nodig word vir ons om te moet sweer dat wat ek sê is die waarheid, dan is dit 'n simptoom van 'n baie, baie ernstige, diepe siekte in my. En dit is my onbetroubaarheid. Ons almal ly 'n bietjie in dit is nou die tweede ding. Dit is nou, hierdie is Jesus se ideaal. Ek probeer om 'n mens van integriteit te wees. Maar kry ek dit altyd reg? Nee. Ek kry dit nie altyd reg nie. Ek moet baie keer vir die Here vergifnis vra, omdat ek nie daardie integriteit het nie, omdat ek baie keer twee mense is. Dit bly 'n lewenslange stryd in 'n mens om integriteit te verwerf. Dis iets waaraan jy voortdurend moet werk. En dis wat Jesus van ons wou hê. Want die valsheid, Marius, in ons lewe, in ons wêreld, is skrikwekkend. By politici is ongelooflik. Ek het selfs 'n boek wat twee politieke wetenskaplikes geskryf het, met die titel The Dictator's Handbook, wat nou oor mense soos Putin en Trump en Orban en van die ander skrywe. En dan sê, jy weet, dit is feitelik onmoontlik vir hulle om aan bewind te bly sonder om te lieg.
Maar die probleem met die leenagtigheid is dat niemand weet regtig wat aangaan nie. Ja, niemand weet wat die waarheid nie. Niemand weet. En dan aanvaar jy, eintlik as jy weet dis 'n leuen, aanvaar jy dit net as, ag ja, dis okay. Ja, want dis maar soos dit werk, nee. Dit is nou maar so. Nou is daar in Amerika op die oomblik met hierdie Iran-oorlog, het iemand gesê, hy het nog nooit in sy lewe soveel confusion beleef nie. Daar's nêrens integriteit nie. Daar's nêrens integriteit nie. Daar's nêrens, jy kan op niks pyl trek nie. Ek luister nie meer as meneer Trump praat nie, want dit mors my tyd. Hoekom sal ek luister na iemand wat môre kom jy agter dit was nie die waarheid nie. So dan jy moes jou tyd gemors. Ek kan liewer iets anders te doen. So ek het nie maar die dilemma is dat hierdie sonde van geen integriteit, van integriteitloosheid in ons wêreld. Hierdie sonde loop so diep dat 'n eed wel soms nodig word. Jesus sê eintlik, moenie dat ede nodig wees tussen julle nie. Praat altyd die waarheid, laat jou ja wees en jou nee. Daai is 'n mooi een. So moenie by sweer kom nie. Moenie dit leef so dat al jou woorde is asof jy gesweer het dat dit die waarheid is. Jy weet, die feit dat jy moet sweer is 'n diepe, intense aanklag teen jou, dat jy nie met die waarheid lewe nie. En kyk waar ons dit nou kry, weer eens in die, ek sê nie in die ou dae, maar dit voel vir my in die ou dae was dit ek sweer by die Bybel, jy weet, of ek sweer, ek kan ook nie by die Bybel sweer nie, of hoe? Nee, jy kan net by God sweer, sê die, of ek sweer op my ouma, of my ma, of my wat ook al, maar dis nie iets wat jy weer mee hoor nie, maar as ons praat van jy praat nou van by 'n amptelike plek uit te kom waar jy eed moet aflê. Dit gebeur nie sommer maklik nie, nee, dit gebeur nie, of hoe dink jy daaroor? Weet jy, ons moet baie keer ede aflê, by die staat, maar die eed is 'n genademiddel wat God gee in ons leenagtige wêreld, is om 'n klein bietjie meer geloofwaardigheid aan die goed wat ons sê te verleen. Maar mense voel nie meer skuldig om dan te jok nie. Dis die punt. So die eed beteken niks nie. Kyk, ek het 'n baie interessant, ek sien met die inhuldiging van presidente of waar ook al, dat jy jou hand op die Bybel moet plaas en dan 'n eed moet aflê dat jy volgens dan dat jy nie sal regeer nie, maar dat God sal regeer. Maar so dit is nog steeds in howe, ek weet actually nie, is dit nog steeds in howe die gebruik? Ja, hulle laat jou nog steeds sweer of dan 'n plegtige verklaring aflê vir mense met 'n gewetensbeswaar teen die aflê van die eed, dan lê jy 'n plegtige verklaring af. Maar hoe spreek dit tot die gewete van 'n persoon wat dit voel vir my dat hy selfs 'n eed in vandag se tyd dra nie gewig nie. Kyk, as nou kom ons weer by ons vorige verlede keer se opname oor die naam van God, oor die uiterlike gebruik van die naam van God. Om te sê die Here is my getuie en ek lieg, dan oortree ek nie net dan is ek nie net vals nie, maar dan beledig ek God. Want dan maak ek hom getuie, dan maak ek hom medepligtig aan 'n leuen. En God is die waarheid. Christus het gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Die woord waarheid speel in die Bybel so 'n geweldige groot rol. En die feit dat Christus as persoon die waarheid is, beteken dat hy so deur en deur eerlik is, dat hy dat ons hom die waarheid kan noem. Dis soos Johannes wat oor God sê, God is liefde. Beteken nie net, dis baie meer as om te sê dat God lief het. Beteken dat God deur en deur liefde is. As Christus sê, ek is die waarheid, dan beteken dit dat hy deur en deur
onleenagtig is, dat hy deur en deur reg is, integriteit het, dat hy nooit, ooit vir iemand enige valsheid sal sê nie. Dit is, ek is die weg, die waarheid en die lewe. So die waarheid in God se, ek wil amper sê in God se nuwe wêreld, in God se koninkryk, sal daar iets wonderbaarliks wees. Wanneer op die nuwe hemel, nuwe aarde onder die nuwe hemel, gaan daar iets wonderbaarliks wees. En dit is dat jy, as iemand vir jou sê, jou check is in die pos, dan is hy in die pos. Jy weet, dit is nie, dis nie, of as jy jou... Dit is wonderbaarlik. Ja. Ek wonder net, hoe gaan hy by my uitkom? Dat hy in die pos is, twyfel ek nie, man. Wel, ek dink daai posdiens gaan beter werk. Nee, dis net, ek besef net hoe ons samelewing beweeg het na, ek weet, ek is nie iemand wat altyd praat oor die sekulêre wêreld nie, maar want ek glo God is oral. Hy is in alles en oral. Ek is. Maar tog ons word baie sterk gevang net deur 'n beweging wat eintlik dit oukei maak om nie integriteit te kan hê of weet kan sê ag dit is maar nou so, dis hoe die wêreld is. En dan beweeg ek na my ruimtetjie van veiligheid. So dis die getuieniskant. Weer eens, nou is ek weer lus vir aanval, né? Maar daar's so ek dink die mooi ding van laas keer se sessie en nou ook, daar's 'n mooi getuieniskant agter hierdie ding. Jy weet, as om net teen iets te wees of te reageer teen iets. Ja, kyk, die ander vraag wat baie keer dan opduik oor waarheid, wil ek tog nou gou uitlig. Sê jy vir iemand wat kanker het, dat dit terminaal is? Sê jy dit dadelik? Doen jy dit sommer net? Maar Prof Henny Rousseau, my prof in filosofie op Stellenbosch, Henny was ek dink hy is een van die slimste mense wat daar nog ooit gelewe het. Hy is geweldig slim. En Henny, hulle het nie ver van ons afgebly nie, en die tannie, dierbare pragtige mens het kanker gekry, en Henny het op die ou einde ook met haar gepraat oor die feit dat sy gaan nie gesond word nie. En dit is altyd 'n moeilike gesprek. Maar Henny het gesê oor waarheid en wit leentjies, het Henny gesê die ander persoon het altyd die waarheid nodig om te kan lewe. En die ander persoon het altyd die waarheid nodig om te kan sterwe. Maar jy keer nie die waarheid soos 'n emmer ys oor 'n persoon se kop om nie. Jy doseer die waarheid lepeltjie vir lepeltjie. Jy hoef nie onmiddellik alles te sê nie, maar jy moet uiteindelik alles sê, maar jy moet dadelik begin om dit te sê. Dit was Henny se woorde oor hierdie saak. Maar dit het my getref toe Henny dit vir my sê, want ek het die tyd ook 'n hoofstuk vir 'n boek geskryf, juis oor waarheid, en ek het by Henny gaan kers opsteek, juis oor die wit leentjie ding, want dit is mos nou almal van ons oortree daai reël, jy weet, daar's nou... Ek is baie lief om te oordryf. Maar dis mos nie 'n wit leen nie. Hy is in ons gene. Dit is in ons, ons is ons sonde ontvang en gebore. Met ander woorde, ons word deur die sonde omgewe, omdat hy in ons gene reeds skuil. En dit bly 'n voortdurende stryd teen hom. En ons vertel wit leentjies om die waarheid 'n bietjie sag te maak, maar Henny se
Maar daar's 'n Duitse teoloog, 'n vroue teoloog, Dorothee Zille. Zille het in een van haar boeke oor die goed hieroor geskrywe en gesê waarheid sonder liefde is nie Dis nie waarheid. waarheid nie. Dit is, skat, daai is baie belangrik. En liefde sonder waarheid is nie liefde nie. En daardie reël daai is probeer baie. ek onthou. Dit is baie. Ja. Dis baie. Kom ons kyk na die besprekingsvraag. As 'n eed eintlik 'n beroep is op God as die enigste kenner van die hart om die waarheid te bevestig, hoe help hierdie wete ons om die diep erns van ons woorde te besef? Nie net in 'n hof nie, maar ook in ons daaglikse beloftes aan mekaar binne die gesin en die gemeente. En dan oor na te dink net, in ons tyd is al wat die Sondag van 'n Saterdag onderskei dat ons kerk toe gaan. Hoe moet ons daaroor dink? En ons gaan in die volgende sessie dan daaroor praat. Ja, wat interessant is van oom Henny,